goeiemôre. Johan Spies en ons gaan voort met dissipels van Jesus. Ons het verlede keer gekyk na hoe Jesus dissipels maak en ons het gesê ons verdeel dit in 'n hele klompie verskillende lesings en vandag kyk ons dan na Jesus se mense. Met ander woorde, wie is die mense wat Jesus uitgesoek het om sy dissipels te word? Wat se tipe mense is dit? Wat kan ons leer daaruit? Hoe moet ons selekteer wie opgelei moet word om dissipels van Jesus te word? Maar soos altyd, kom ons kyk eers weer terug na verlede week se boodskap en ons kyk ook hoe ons dit toepas in ons lewens. Watter aspekte van dissipelskap word reeds in jou gemeente toegepas? Watter aspekte pas jy reeds in jou eie lewe toe? Het jy al begin om so iets te doen? Want dit is een ding van 'n kursus soos hierdie. Jy moet hierdie dinge toepas. Jy moet dit deel van jouself maak. Dit moet deel van jou lewenswyse word. Maar die belangrikste vraag van alles, het jy al vir God gevra om jou te wys hoe hy jou as disipel wil gebruik? En het hy jou al gewys hoe hy jou wil gebruik? Dit is 'n punt wat voortdurend in jou gebede moet wees, dat jy gebruik moet word soos wat God jou wil gebruik. Want jy doen nie hierdie goed uit jou eie nie. Jy doen dit vir Christus en hy sal jou lei in hoe jy dit moet doen. Dan as ons kyk na die toekoms, wat gaan met lidmate in jou gemeente gebeur as jy nie 'n dissipelskapprogram het nie? Of draai die vraag ook om, wat gaan gebeur as jy wel 'n dissipelskapprogram het? Gaan dit die geloofsake in die gemeente verbeter of nie? Wat doen dit in jou eie lewe? Kan dit dieselfde doen in meer mense se lewens? So die doel van vandag se les is om te verstaan watter soort mense Jesus gebruik het om van hulle effektiewe disippels te maak, hoe hy hulle kon gebruik het en watter uitdagings daar vir hulle mag bestaan het. So dit is die dinge waarna ons gaan kyk en ons skriflesing vir oggend kom uit Johannes 14. Ons gaan lees Johannes 14 verse 1 tot 18. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei en as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is en waar ek heen gaan, weet julle en die weg ken julle. Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waar jy gaan nie en hoe kan ons die weg ken? Jesus antwoord hom, Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. As julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. En van nou af ken julle hom en het julle hom gesien. Filippus sê vir hom, Here, toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg. Jesus sê vir hom, Ek is so lank al by julle en het julle my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy, toon ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Glo my dat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders, glo my ter wille van die werke self. Voorwaar ek sê vir julle wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. En hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan, en wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in die Seun verheerlik kan word. As julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. As julle my liefhet, bewaar my gebooie en ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid, die gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien nie en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ek sal julle nie as wese achterlaat, ek kom weer na julle toe. Wat 'n wonderlike boodskap wat ons nie hier kry nie. En hier sien ons dat Jesus die begin en die einde van alles is. Hy is waarlik die Alfa en die Omega ook van my en jou bestaan. En dit is waarom ons as disippels vir hom moet opgelei word. So as ons dan kyk na disippels van Jesus, dan sien ons een van die belangrikste sake waarop ons moet let, is dat Jesus die klem op die mens plaas. Kyk gerus na hierdie gedeelte wat ons gelees het. Dit val op niks anders. Dit val daarop dat hy die middelaar is, dat hy gegaan het om vir ons plek te berei, dat dit ons salige hoop is, dat ons weer met hom verenig sal word. Maar as hy gepraat het met sy mense, het hy die klem op hulle as mense geplaas. Hy moet in elkeen van ons lewens die Alfa en Omega wees. En dit is, as dit gebeur, en jy vra iets in sy naam, sal jy dit kry. En daarom is dit
eintlik 'n verskrikking dat soveel mense vandag die werking van die Heilige Gees ontken, want die Heilige Gees stel jou in staat om al hierdie dinge te doen, maar die mense wil hê dat die Heilige Gees nie meer werksaam kan wees in ons tyd nie. Met ander woorde, baie mense tree op teen dit wat in die skrif vir ons gegee is. Die Heilige Gees is by ons as ons Jesus se laaste opdrag ons eerste prioriteit maak. Kyk na ons skriflesing en sien dat Jesus se groot opdrag aan ons die klem lê op die mense. Dis mense wat gebruik word. Jesus gebruik mense, nie programme nie. En jy as mens moet hierdie opdrag uitvoer en jy moet na ander mense gaan om hierdie opdrag uit te voer. Ons moet wel as mens beplan, maar kan nie vir Jesus in die programme van mense indruk nie. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Ons moet eerstens verseker weet dat hy wel ons weg, waarheid en lewe is. Met ander woorde, ons moet eers kom tot aan die voete van Christus, waar ons kan leer hoe hierdie dinge werk, en daarna kan ons voortgaan. As ons dan vir Jesus gevind het, en dat hy ons weg, waarheid en lewe is, dan kan ons andere lei tot dieselfde kennis en insig, maar hulle moet ook eers hulle lewens oorgee aan hom, en dit maak nie saak hoe groot jou sonde was nie, Jesaja 1 vers 18, al was dit so skarlaken, dit sal wit word so sneeuw. Openbaring 3 vers 20, hy staan by die deur van jou hart en hy klop, jy moet oopmaak om hom te laat inkom, en dan kom die belofte, dat hy met ons sal wees. Ons het dit in ons tekstgedeelte gehad, maar ons sien dit ook in Markus 3 vers 14 en in Lukas 6 vers 13. Jesus roep ons as dissipels om by hom te wees, tyd saam met hom deur te bring, en ons kan hierdie proses van dissipelskap in drie fases verdeel. Die drie fases bestaan uit drie opdragte wat Jesus aan ons gee. Die eerste opdrag is, kom na my toe. Jy moet eers by Jesus uitkom. Die volgende opdrag is, bly by my. As jy dan by hom uitgekom het, moet jy by hom bly, jy moet in hom bly, jy moet in die geloof bly. En as jy hierdie twee uitgevoer het, kom die derde opdrag, gaan dan heen, dan word jy gestuur om die werk te doen. Dit is hoekom ek van tevore al soveel klem geplaas het op die groei in die geloof. Jy moet eers na Jesus gaan, jy moet by hom bly, en dan gaan die opdrag na jou kom. En ons is so geneig om uit te spring en dadelik stap 3 te wil doen, terwyl ons nie stap 1 en 2 behoorlik gedoen het nie. Maar kom ons gesels 'n bietjie oor hierdie 3 stappe. Ons begin met wie word geroep. Dit is belangrik om te let op watter mense deur die Here geroep word. Jesus het doodgewone mense geroep, is vissermanne wat hy geroep het, manne uit verskillende beroepe. Dit is mense soos wat ek en jy is. Almal hoor die uitnodiging, kom na my toe. En jy moet eers op hierdie uitnodiging reageer. Jy moet na Jesus toe gaan, jy moet hom vind, en hy moet jou Alfa en Omega word. Jy moet reageer op hierdie roepstem. Jesus roep jou dus eerstens om 'n bekeerling te word, en dan gaan jy 'n volgeling word. Elkeen van ons kan dus hierdie weg volg. Nou is jy geroep, nou kom ons by die volgende stap. Wat moet jy as geroepene doen? As ons besluit het om hom te volg, moet ons weet hoe om hom te volg. So ons moet deur 'n leerskool gaan. Ons moet groei in ons geloof, want sy volgende opdrag is bly by my. En die bly by my, jy moet met Christus wandel. Kyk 'n bietjie na die vorige reeks wat ons gedoen het, wat vir jou wys hoe jy op elke lewensterrein saam met Jesus moet wandel. Daar moet dus 'n verhouding tussen jou en Christus wees. Die disippels het hom 'n bietjie meer as 3 jaar gevolg. Hulle was voltyds by hom. Hulle moes hulle kruise opneem en hulle self verloon, en dit was nie 'n maklike taak nie. Net so is dit dikwels vir ons ook nie 'n maklike taak om hom werklik te volg nie. Ten spyte van die 3 jaar intensiewe opleiding, het hulle nog steeds nie die hele evangelie verstaan nie. Dit was eers nadat hulle met die Heilige Gees vervul is, dat hulle waarlik verstaan het wat aangaan. Disippelskap is dus nie 'n maklike blitskursus wat ons kan volg nie. Dit verg tyd van intense studie, en dit verg 'n verhouding wat opgebou moet word tussen jou en Jesus. Dit is ook moontlik dat mens deur die hele proses kan gaan en steeds faal in hulle verhouding. Dink aan Judas Iskariot. Hy was die hele tyd saam met Jesus gewees. Hy het al die dinge geleer, maar sy hart het hy nie werklik oorgegee nie. Jy het die opdrag uitgevoer, kom na my toe. Jy het ook die opdrag uitgevoer, bly by my. En nou gaan ons voort. Waar moet jy doen
die opdrag wat God vir jou gegee het. Gestel jy het positief geantwoord toe jy geroep is en die verhouding tussen jou en Christus is opgebou deur die inwonende teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou lewe, dan ontstaan die vraag van wat jy moet doen of waarheen jy moet gaan. Jesus wil jou iewers vir 'n spesifieke taak gebruik en onthou, dis 'n spesifieke taak vir jou spesifiek. Twee mense se take is nie dieselfde nie. Jy moet bereid wees om die taak uit te voer, waar dit ook al mag wees. En dan kom jy by die punt van gaan dan heen. Kom ons kyk hoe Jesus sy disippels geleer het tydens hierdie 3 jaar. Die mense wat Jesus gekies het, het verskillende persoonlikhede gehad, net soos wat my persoonlikheid verskil van joune. Net so gaan die mense wat ons probeer oplei as disippels verskillende persoonlikhede hê en ons moet dit in ag neem tydens die opleiding. Die disippels het sekere eienskappe gehad. Hulle was eenvoudige mense in die oë van die wêreld. Die meerderheid van hulle is, soos ek reeds gesê het, was vissermanne. Hulle was nie die leiers van die gemeenskap en ons lees in Handelinge 4 vers 13 en toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, was hulle verwonderd en het hulle as metgeselle van Jesus herken. As mense na jou kyk, kan hulle dieselfde sê? Kan hulle jou ook herken as 'n metgesel van Jesus? Is jou lewe so dat mense jou herken as 'n volgeling van Jesus? Want dit is noodsaaklik vir ons. Die disippels het potensiaal in Jesus se oë gehad. Ons lees in Johannes 15 vers 16: "Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te gaan dra en dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy julle dit sal gee." So hier sien ons wat is die voorvereiste daarvoor. Voordat die Vader jou alles gaan gee, moet jy ook hierdie vrug dra wat Jesus van jou verwag. Jy het egter die vrye keuse gehad of jy Jesus entuit wou volg en een van die disippels het besluit om dit nie te doen nie. So moenie teleurgesteld word as jy met 'n groep begin, hulle probeer oplei en daar is iemand wat wegdwaal of pad gee nie. Die disippels was mense wat moes wag in hulle eie oë. Net so moet ons wag. Nie van een van ons kan uit ons eie krag gaan in iets doen nie, want nie een van ons voel waardig om te gaan nie. En dit neem sommige mense langer as wat dit ander neem om die vrymoedigheid te verkry voordat hulle toegerus is met die Heilige Gees, voordat hulle hierdie taak kan verrig. En hierdie dinge moet ons voortdurend in ag neem. Ons moet in ag neem dat mense se vaardighede verskil. Dit is juis hierdie rykdom van verskeidenheid waarin Jesus belangstel. Hy soek nie bekwame mense nie, maar mense wat hy bekwaam kan maak. Onthou u wat ek so 2 lesings terug gesê het, dat jy moet niks word voordat God in jou iets kan skep. En dit is waarvan hier gepraat word. Hy roep elkeen van ons om te kom net soos ek is, maar hy los jou nie soos jy is nie. Hy het juis mense met verskillende vaardighede nodig om 'n verskeidenheid van mense te bereik en verskillende take te verrig. Ons moet ook verstaan dat almal nie dieselfde is nie. Mense se persoonlikhede verskil. Kyk maar na die verskille wat daar was tussen Petrus, Johannes en Jakobus. Dit was die 3 disippels wat hier naaste aan Jesus was. Die een was haastig, ons kan amper sê oorhaastig, die ander stadig. Die een was impulsief, die ander een het eers gewag voor iets gedoen word. En hierdie verskillende vaardighede en persoonlikhede het juis bygedra dat die 12 disippels kon groei tot 70 disippels later en later tot 120 toe hulle in die bovertrek by mekaar gekom het. Jy moet verstaan dat dit soms moeilik is om saam met iemand te werk wat anders is as jy. En ons moet hierdie verskille in ag neem as ons besig is met disippelskap. Daar is sekere dinge wat hindernisse is tydens die opleiding van disippels. Daar is mense met verskillende agendas. Hopelik is die meerderheid mense daar wat Jesus waarlik wil dien. Maar daar kan egter ook party wees wat bloot vir eie gewin Jesus volg. Ons dink byvoorbeeld aan die sakeman wat dink as hy by hierdie groep inskakel, dan kan hy byvoorbeeld meer polisse verkoop aan die mense in die groep, of hy kan dalk motors verkoop aan hulle, of wat ook al. Dit gaan vir daardie persoon om sy eie gewin. Die hoofsaak is nie om Jesus te volg nie. Hierdie persone wat Jesus vir
bloot eie gewin gevolg het, was nie daar omdat hulle Jesus gesoek het. Hulle was bloot daar om die wonderwerke te sien, om die brood en die vis te ontvang. In die moderne idioom is hulle net daar om deur andere gesien te word, om dalk winsgewende kontrakte op te bou. Hoeveel van die volgelinge van Jesus het nie voor Pilatus uitgeroep, kruisig hom nie. Daar is dus ongeredde mense wat skynbaar vir Jesus volg. Jy moet verstaan dat mense verskeie agendas kan hê, ook met betrekking tot dissipelskap. Dan het mense vir Jesus baie hartseer veroorsaak. Daar is altyd en oral sulke mense in alle gemeentes en ook in die proses van dissipelskap. Dit is nie net Jesus wat seer gemaak word in die proses nie. Die hele proses van dissipelskap kan daaronder lei, die gemeente kan lei, die koninkryk van God se werk kan skade lei. Ons moet dit verstaan, dat ons nie kan verhoed dat mense so sal optree nie. Jy kry daardie tipe mense, maar dit is die mense waarin jy spesiale aandag moet gee en heel moontlik sal 'n persoon wat nie tot inkeer kom, hulle self dan verwyder van die groep af. Baie mense het Jesus verlaat. Ons lees in Johannes 6 vers 66 en 67, hieroor het baie van sy disippels teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel nie. Toe sê Jesus vir die 12, wil julle nie ook weggaan nie? En dit is daar wat die openbaring na Petrus gekom het om te sê, dat u het die woorde van die lewe, en daarom gaan ons by u bly. En dit is wat nodig is hier ook. Om Jesus te volg, is om in die oorlog te wees teen die vyand. En die vyand is Satan. As mense Jesus verlaat, is hulle dus drosters, en dit raak Jesus. Verstaan dat almal nie sal volhard in dissipelskap nie. Mense het Jesus verraai. Judas was nie die enigste nie. Jesus waarsku ons selfs in Matteus 24 vers 4, dat een van die tekens van die eindtyd sal wees, dat mense ons sal probeer mislei. En hierdie misleiers is dikwels op kansels, of in leidende posisies in die kerk. Daar is dus ongeredde mense wat skynbaar evangeliseer. En nou kom ons by die bron van kommer. My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Ons gebrek aan kennis van die woord maak dat baie van ons nie kan raak sien dat hierdie mense mislei nie, en ons volg hierdie verleiers. Ons moet verstaan dat die duivel ook mense kan verlei. So hierdie is van die hindernisse wat voorkom. Maar as ons dan kyk na die tipe mense wat Jesus gebruik, hy gebruik alle types mense, nie net leiers nie. Al die disippels was nie prominente leiers nie. Daar was natuurlike leiers onder hulle, as ook leiers wat mettertyd gedurende die proses van disippelskap ontwikkel het. Hoewel die disippels nie almal leiers was nie, het elkeen uitstaande eienskappe gehad. Die Bybel beskryf die bruid as die liggaam van Christus. En jou liggaam bestaan toch uit baie gedeeltes, en elke deel is noodsaaklik vir die werking daarvan. Lees gerus 1 Korintiërs 12 om die Bybelse perspektief oor hierdie saak te kry. Ek het hierdie saak al baie beklemtoon. Ons moet onthou dat die een nie belangriker is as die ander nie. Wie is die belangrikste? Die maag of die hart? Elkeen is noodsaaklik dat die liggaam kan funksioneer. Een van die eienskappe van 'n persoon wat Jesus wel kan gebruik is egter leierskap. Hy soek nie net leiers uit nie, maar hy kan leierskap gebruik. So het Petrus, Jakobus en Johannes besondere leierseienskappe openbaar. John Maxwell het tereg gesê, alles staan en val by leierskap. Die invloed van leiers is geweldig groot, en Jesus gebruik mense net soos hulle is. Hy omvorm hulle in bruikbare instrumente, iets waarin hulle hulle self nooit kon indink nie. Die Here bou sy eienskappe in jou in, en omvorm jou in 'n bruikbare instrument, sodat jy deel kan vorm van sy orkes wat saam speel om hierdie groot simfonie te vorm. Ons lees immers dat Jesus vir ons sê, dat hy ons geken het van voordat ons in die moederskoot geweef is, dat hy ons geken het voor ons kunstig saamgestel is. Met ander woorde, Jesus het jou ook gevorm. Voordat jy nog as baba gebore is, het hy vir jou die kombinasie gegee van dit wat hy in jou wil hê, van dit waarvoor hy jou wil gebruik. En jy moet aan hom oorgee, sodat jy kan uitleef dit wat sy plan vir jou was. Jesus gebruik mense met sekere natuurlike eienskappe, soos byvoorbeeld liefde. Johannes was die apostel van liefde, omdat hy een van die mense was, wat op 'n natuurlike wyse oorgeloop het van liefde. Maar waarheid en liefde loop
saam. Ons het gesien Johannes 14 vers 6, waar Jesus gesê het, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Maar daar is echter ook 'n liefde wat God haat, en dit is 'n liefde vir die wêreld en 'n liefde vir kwaad. Ons lees byvoorbeeld in 1 Johannes 2 vers 15 tot 17, moenie die wêreld lief hê of die dinge wat in die wêreld is nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat die wêreld is, die begeerlikhede van die vlees en die begeerlikhede van die oë en die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Met ander woorde, ons kan sien dat God die wêreld en die kwaad wat daar op die wêreld is haat. En daarom kry ons dan ook dat hierdie wêreld sal vergaan en daar gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde kom, 'n nuwe Jerusalem wat ons woonplek gaan wees. Ons lees ook in die bergpredikasie waar Jesus vir ons gesê het dat ons moet ons skat versamel in die hemel waar daar nie mot of roes is wat dit verniel nie, want waar ons skat is, sal ons hart wees, en dit is wat ons in ons lewens moet uitleef. Ons moet vir ons in die hemel skatte vergaar, want dan sal ons hart ook daar wees. Ons doen dissipelskap omdat ons Jesus wil behaag. Ons wil op hierdie manier ook skatte in die hemel kry. Ons wil ander mense lei na Jesus. Die Heilige Gees sal die werk in hulle harte doen, maar ons moet die eerste saad saai. Ons moet verstaan dat daar mense is met verskillende uitstaande eienskappe. Sommige mense is gestruktureerd, ander is skoon deur mekaar. Sommige mense gee soveel om vir ander mense, dat die saak skade ly, want hulle is heeltemal mens georiënteerd, terwyl ander weer so besig is met die saak, taak georiënteerd, dat hulle nie met mense kan saamwerk. Ons moet dit in ag neem met die opleidingsproses. En as jy mens georiënteerd is of taak georiënteerd, moet jy daardie eienskap ook aan God oorlaat, dat God jou help, dat jy 'n meer gebalanseerde nuance kan hê in jou lewe, dat jy 'n mengsel van die twee het, nie een van die twee uiterstes nie. Jesus het geduld getoon met sy opleiding, alhoewel die disippels soveel van mekaar verskil het. Hy het 3 jaar lank voltyds met die disippels gewerk, al het dit soms gelyk asof daar geen vordering was nie. Jesus was nooit haastig nie, en hy was ook nooit laat. Hy het die tyd geken, net so die mens tyd nodig. Na 3 jaar se opleiding, wag die disippels in Jerusalem na Jesus se kruisiging. Eers toe Jesus aan hulle verskyn, maar veral na die uitstorting van die Heilige Gees, het hulle besef dat hulle die evangelie moet verkondig, en so moet jy ook geduld aan die dag lê dwars deur hierdie hele proses. Disippelskap kan nie met 'n 40 dae of selfs 'n 3 jaar kursus ontwikkel word. Ek en Dominee Johan het reeds 'n redelike pad in die lewe gestap, en ons het eers in die onlangse verlede geleer dat daar tyd nodig is om iets soos hierdie disippelskap proses aan te bied, met 'n storm en drang geaardheid wat ons veral in jonger mense kry, gaan jy nie sukses behaal nie. Prys die Heer vir sy geduld met ons. Moses moes 40 jaar lank in die woestyn leer voordat hy bruikbaar kon wees vir Jesus. So, hoeveel jaar werk Jesus aan jou? En daarom kan jy nie sê, ek is nou 80, ek gaan nie meer regkom. In stede van 40 jaar kon Jesus 80 jaar lank met jou gewerk het, so dat jy vir die laaste ruk van jou lewe bruikbaar kan wees vir hom. Jesus het die disippels gereeld getoets. Hulle het baie van hierdie toetse gedryf. Dink byvoorbeeld aan Petrus wat gesê het, ek sal nooit, in Matteus 26 vers 35, en net daarna verloon hy Jesus. Jesus was echter deurgaans geduldig, want hy het verstaan dat hulle in 'n leerproses is. Dis was hy geduldig met hulle as hulle toetse dryp, omdat hulle nie verstaan het nie, of selfs omdat hulle klein gelowig was. Dink aan Petrus wat op die water geloof het. Wees geduldig met sulke disippels. Mense beleef dikwels trauma wat hulle oordeel kan beïnvloed. Dink byvoorbeeld aan die Emmausgangers wat soveel deur Jesus se kruisiging geraak is, dat hulle wou moed opgee, hulle was getraumatiseer en hulle het Jesus nie eers herken nie. Omdat Jesus die mense se trauma verstaan, was hy geduldig en lê die skrif vir hulle uit. Toe gaan hulle oë oop en hulle harte word weer brandend. Jesus is geduldig as mense weens trauma nie besig is om disippels te maak. In die proses van disippelskap kan dit gebeur dat mense deur geweldige trauma worstel. Jy moet intens met die mense wat jy oplei saamleef,
dat jy bewus kan wees van sulke dinge in hulle lewe. Jy moet geduldig wees met hulle, as hulle vir 'n tyd onbetrokke is. Jesus het sekere pligte gedelegeer. Ons dink byvoorbeeld aan die ambte van priester, profeet en koning. Net so het hy ook sekere mense gedupliseer, sodat elke groep, kom ons noem het 'n gemeente, mense kan hê wat hy hierdie verskillende take kan uitvoer. Wat Jesus geweet het, het hy van sy vader ontvang en hy het dit gedupliseer aan verskillende mense. Jesus wil egter hê dat ons die hoeveelheid mense wat hom volg en vir hom werk moet vermeerder. As mens na Jesus op aarde kyk, sien ons hierdie vermeerdering. Jesus was en is steeds vir ons 'n voorbeeld en hy het die dissipels geleer deur sy dade. Ons kyk byvoorbeeld na Matteus 11 vers 1, en toe Jesus klaar was met bevele aan sy 12 dissipels te gee, het hy daarvandaan weggegaan om te leer en te preek in hulle stede. So, hy het hulle bly leer, hy het gedoen wat hy moes doen, maar die hooftaak was om die dissipels op te lei. Hulle het ook tyd saam met hom spandeer, en so is hulle hele leefwyse verander. Kom ons kyk na Markus 3 vers 14 en 15 oor hoe hulle geleer is. En hy het 12 aangestel, sodat hulle saam met hom kon wees en hy hulle kon uitstuur om te preek en mag te hê om siekes te genees en die duivels uit te dryf. So Jesus het hulle vir verskeie take opgelei. Hy het hulle opgelei om te preek, maar hy het hulle ook opgelei om siekes te genees en duivels uit te dryf. En ek kom weer by dit waar die Heilige Gees tans deur baie mense en selfs predikante ontken word. Hierdie is dinge wat steeds kan gebeur, maar Jesus het jou vir 'n spesifieke doel. Die een persoon gaan hy gebruik om te preek, 'n volgende persoon kan hy gebruik om siekes te genees, en 'n volgende persoon om duivels uit te dryf. Dit is moontlik dat een persoon al hierdie take kan vervul, maar dit is waar jou persoonlikheid inkom en dit is waar jy jou band met God moet versterk, sodat hy aan jou kan meedeel vir watter doel hy jou wil gebruik. En moet nooit ontken dat Jesus nie in staat is om siekes te genees of om duivels uit te dryf, want as jy die werking van die Heilige Gees ontken, dan is jy op die gevaarterrein van om te sondig teen die Heilige Gees, want ons sien dat sonde teen die Heilige Gees is om die werke van die Heilige Gees te ontken. Kom ons kyk hoe Jesus sy disippels ten beste benut. Jesus het aanvanklik die disippels in spanne van 2 uitgestuur om mekaar tot hulp te wees in die verkondiging van die evangelie. Jesus het 12 disippels intensief opgelei vir 3 jaar. In die proses het daar meer bygekom, en Jesus stuur dan 70 disippels in pare uit, dit sluit die oorspronklike 12 in, plus nog die ander ook, om voorbereiding te doen in plekke waarheen hy sou gaan. Dan kry ons voor die uitstorting van die Heilige Gees dat 120 in die bovertrek by mekaar kom om op te tree as gebedsondersteuners. Sou dit moontlik gewees het om 120 te kry as daar nie eers 12 opgelei is nie? As die 12 nie uitgebrei het na 70 nie, sou verdere suksese moontlik gewees het sonder hierdie gebedsondersteuning? Met ander woorde, elkeen van hierdie groepe, die 120 is gebedsondersteuners. En nou kyk ons en nou dinge vinnig gebeur. Daar kom 3000 mense op een dag tot bekering. Die vorige gedeelte, die 120, was in Handelinge 1. Ons is nou by Handelinge 2. En nou is daar 3000. Ons lees in Handelinge 2 vers 41. Die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop. En daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. En nou groei hierdie 3000 2 hoofstukke later, Handelinge 4 vers 4. En baie van die wat die woord gehoor het, het geglo. En die getal van die mense het omtrent 5000 geword. So hier spring ons van 12 na 5000 in 'n baie kort periode. Dit is wat kan gebeur as disippelskap reg toegepas en uitgeleef word. So ons kan uit hierdie statistiek sien wat gebeur. En is dit nie wat ons begeer nie? Dit is die herlewing waarna ons soek. En geleidelik is die getal van die disippels vermeerder. Dit het 3 jaar geneem om die eerste 12 op te lei en een van hulle het misluk. En dan spring dit binne 'n paar weke van 12 na 5000. Dit is wat kan gebeur as daai eerste mense reg opgelei is. Tyd en geduld was nodig om die eerstes deeglik op te lei, maar die resultaat is verstommend. Moedes nie ontmoedig word as daar aanvanklik bykans geen resultate is nie. Onthou altyd, dit neem tyd, en onthou dat daar ook gebedsondersteuners moet wees
wat voorbidding doen vir elke stap. En hierdie is 'n baie belangrike punt en dit is iets wat heel dikwels nagelaat. Vir vandag het ons baie besprekingsvrae. Bespreek dit in die groepe, bespreek dit in die huisgesin, want hieruit leer ons. Wie kan Jesus gebruik as dissipels? En dan 'n baie belangrike vraag. Wat het jy die afgelope paar weke geleer van Jesus, van sy woord, van sy leefwyse met betrekking tot dissipelskap? Dan baie persoonlik, wat moet jy doen om te volhard in dissipelskap? Dan 'n interessante vraag waarop daar baie antwoorde is en daarom weer is dit goed om dit in 'n groep te bespreek. Waarom is dit dat ongeredde mense Jesus skynbaar volg? Wat leer die Here vir ons as groep uit dit alles? En weer eens 'n saak wat jy vir jouself moet uitmaak, waar lê jou sterkpunte wat die Here wil gebruik? Maar dit is ook iets vir die groep, want in die groep het jy verskillende mense en elkeen het ander sterkpunte. En as 'n groep kan julle meer bereik as julle weet wat mekaar se sterkpunte is, as julle weet wat mekaar se swakpunte is, sodat jy nie 'n opdrag aan iemand gee om uit te voer juis op die persoon se swakpunt. Maak gebruik van die persoon se sterkpunte. Waaraan dink jy as jy die mense oplei? Kan jy jouself met een van hierdie mense assosieer? En waarom? Wat is daar in jou lewe wat maak dat Jesus met jou geduldig is? Waar pas jy in by al hierdie boestaande punte en hoe raak dit jou? Wat sê die Here vir jou uit dit alles? Dan, waar sien jy jouself oor 3 jaar? Volgende vraag is baie soortgelyk, wat is jou visie? En hoe kan 'n mens hierdie dinge in gemeentes begin toepas? In ons nabetragting kry ons dan dit wat ons moet doen, dit wat vir jou kop is, dit wat jy verstandelik moet inneem, is lees die lewensverhaal van John Allen Wood en Hulle het die geheim ontdek. Dan jou skakeling met God, bid om krag te ontvang om teen die bose, met ander woorde teen versoeking, te stry en te volhard met jou taak as disipel. En dan dit wat jy prakties, die voete, dit wat jy prakties gaan uitvoer. Besoek 'n ouerige persoon in jou gemeente wat volgens jou 'n onbesproke Christelike lewe lei. Vind uit hoe het daardie persoon tot bekering gekom en hoe het hy of sy volhard om hierdie wedloop te voltooi. Ons is so geneig om te vergeet dat hierdie mense baie langer as ons al 'n pad gestap het met die Here en dat ons ook by hulle kan leer. En net uit hierdie gesprek voel daardie persoon ook weer meer bruikbaar, want mense leer nog by my. Hier dien dit 'n dubbele doel. Jy leer self en in die proses kom daardie persoon agter dat hulle ook nog iets kan doen. En moenie skaam wees om vir daardie persoon te vra om vir jou te bid vir die werk wat jy doen nie. So kry jy ook die gebedsondersteuning. Ek hoop jy het iets geleer uit vandag se boodskap. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, dankie dat ons weer kon leer. Ons kon kyk watter mense u gebruik om disippels te maak. Here, ons het nie u vermoëns nie. Ons het nie eers 'n breekdeel daarvan nie, maar stel elkeen van ons in staat dat ons met die mense wat u na ons stuur sal kan werk. Gee dat ons hierdie mense sal kan oplei. Gee dat ons nie sal moedeloos raak as daar mislukkings is nie. Help ons om ook met hulle persoonlikhede saam te leef. Maar Here, gee dat elkeen van ons die begeerte sal hê, 'n brandende begeerte om mense op te lei wat kan werk in u koninkryk, wat kan werk om mense nader aan u te trek. Help ons asseblief daarmee. Vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen.